Daar begin nou positiewe seine terugkom na die kalf- en lammarkte, terwyl wolpryse ook besig is om te styg. In hierdie week se AMT vleisprysoorsigg, moontlik gemaak deur Antrowet en Fieldnet Pivot Watch, gaan kyk ons na hierdie verwikkelinge en ander prysbewegings in die vleis- en voerbedrywe van Suid-Afrika. So maak seker om ingeskakel te bly. Ons is baie opgewonde om aan te kondig dat ons nou eksklusiewe aanbiedinge vir ons kykers kan aanbied. Gaan kyk gerus op ons website of volg die link onderaan en kry nou R10,000 addisionele afslag op 2 uitgesoekte voertuie. Hou die bladsy dop, ons gaan binnekort nog spesiale aanbiedinge vir ons kykers op ander landbouinsette ook bekendstel. Die afgelope week het die speenkalfprys met meer as 1% gedaal met die nasionale gemiddelde prys tans op R30,88 per kilogram. Laas jaar die tyd het die prys ongeveer 9% hoër verhandel op R33,90. Streekspryse het ook afwaarts beweeg met die prys in die Noordwes nou op R30,71, terwyl die gemiddelde prys in die Oos- en Weskaap dan gebly het op R31,50. Die A23 karkasprys daal na R54,34 met die C-graadprys laer op R41,58 per kilogram. Ek voel dat pryse binnekort kan begin stabiliseer en sien ons ook dat weekveilingspryse laasweek gestyg het met die nasionale gemiddelde prys vir kalvers tussen 200 en 250 kg op R29,21. Kalvers onder 200 kg of bietjie ligter kalvers se pryse het dan ook gestyg na R30,32 met swaarder kalvers bo 250 kg hoër op R27,37. Uit die handverkope was ook hoër met die gemiddelde prys van kalvers tussen 200 en 250 kg wat skerp opwaarts beweeg het na R31,18. Gegeewe hierdie inligting as ook die seisonale tendense wat ons sien, verwag ons dat speenkalfpryse nou kan stabiliseer en dan weer tot middel Oktober styg met die gemiddelde prys wat oor daardie tydperk dan heel moontlik tussen R32 en R33 per kilogram kan verhandel. Soos laasweek ook genoem, as ons goeie reën in November en Desember kan kry en die mielies en soja oeste lyk redelik goed, kan ons bietjie beter pryse tydens Desember dan ook verwag. In die skaapbedryf het die stoorlandprys laasweek met meer as 1% gestyg na R39,64 per kilogram, wat dan nou so 2,4% bo laasjaar se prysvlakke is. Die gemiddelde prys in die sentrale Vrystaat verhandel op R39,25, terwyl die Weskaap se prys gestyg het na R40 per kilogram. Die nasionale gemiddelde stoorlandprys op die weekveilings het dan ook gestyg en verhandel op R39,68, terwyl slaglammers gestyg het na R39,47. Uit die handverkope van stoorlammers was gemiddeld op R40,40, terwyl slaglammers gemiddeld op R41,10 verhandel het. Ek dink ons is ook nou op die punt dat ons hoër lampryse kan begin sien met die pryse wat dan in 'n opwaartse tendens kan bly tot en met einde November ongeveer. Die A23 prys bly bo die R90 merk en verhandel op R90,28 met die C23 prys wat hoër verhandel op R64,33. Die A-graadprys behoort nou in 'n opwaartse tendens te bly tot en met die einde van hierdie jaar, terwyl die C-graadprys oor die volgende paar weke dalk nog verder kan daal, maar dan ook draai en opwaarts beweeg. Die reën tydens Desember, Januarie en Februarie gaan 'n baie groot rol speel of daar meer of minder aanbod in die mark gaan wees en dis of die pryse hoër of laer ook gaan wees. Daar was weer positiewe bewegings op die wolmark gewees die afgelope week met die gemiddelde Cape Wool Merino aanwyser bietjie hoër op 'n skoon prys van R161,44 per kilogram met gesertifiseerde pryse 0,25% hoër op R162,74. In Australië het pryse met 0,73% gestyg na 10,99 Australiese dollar per kilogram. Australië se aanbod is baie laag vir hierdie tyd van die jaar weens droër omstandighede die afgelope jaar en sommige produsente wat dan ook nie teen hierdie laer pryse wil verkoop nie en terughou.
Die aankope is ook baie agter as ons dit met ander jare vergelyk en is die hoop daar dat ons dalk nou binnekort beter vraag en beter aankope veral vanaf Europa kan begin sien wat dalk pryse bietjie kan opwaarts forceer. Ontdek Veeltyd Pivot Watch, jou koste-effektiewe moniteringsoplossing wat op enige spulpunt sal pas. Moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Skakel vandag jou naaste Zematic handelaar vir 'n kwotasie. Alhoewel die hoendervleispryse wisselvallig bly dit ook in 'n stygende tendens en behoort die tendens te volg min of meer tot einde November. Die gevriesde ex-abattoir hoendervleisprys het bietjie gedaal na R35.42, varspryse daal na R34.07, terwyl die EQF-prys styg na R31.26. Die nuutste spekvarkprys styg ook laasweek na R32.16, vleisvarkpryse beweeg sywaarts na R32.42, terwyl die nuutste worsvarkprys dan daal na R24.89. Die verwagting is dat varkvleispryse verder kan styg tot die begin van November en moontlik dan weer stelselmatig in 'n dalende tendens begin inbeweeg soos ons na nuwe jaar toe beweeg. As ons na die weekveilingspryse vir bokke gaan kyk, het ons gesien dat die nuutste grootbokprys dan gedaal het na R44.29, kleinbokpryse styg verder en staan tans op 'n baie hoë prys van R74.86, terwyl bokweipryse styg na R55.79. In die voermark het voerpryse weer eens sywaarts beweeg met die gemiddelde graad 1 lucernprys onveranderd op R3.700 per ton en wag ons steeds vir die eerste bale om na die mark te kom. Hooibaalpryse bly sywaarts met haverhooi op R2.700 en grondboontjie hooi steeds op R2.400 per ton. Die chopprys bly ook sywaarts die afgelope week op R3.950 per ton met melens wat natuurlik meer soek vir die chop op die oomblik, maar voerkrale wat nie nou bereid is om meer te betaal nie aangesien hulle marges ook onder druk is. Los vir ons kommentaar op ons Facebook as ook YouTube kanale, ons wil graag van julle hoor. Julle is ook dan welkom om ons nuutste verslae wat moontlik gemaak word deur Zoetis, Molatek en die RMIS op ons webwerf te gaan aflaai. Al die skakels is in die beskrywing onderaan. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Antrowet en Veeltyd Pivot Watch. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.